Môre julle. Party Sondag staan mense dan hulle is om weg te hardloop. Ek dink vanoggend voel ek bietjie so. Ek het lus om weg te hardloop, maar ek weet ek kan nie. Ek weet ek mag nie. En nou wil ek ook nie meer nie. As mens eers hier kom, dan is mens weer okay. Julle meeste van julle weet, ons is besig met 'n reeks onderste bo wat gaan oor die bergpredikasie. En ek gaan regtig nie vir julle alles sê wat ons tot nou toe tot hierdie punt gesê het nie. Alles is aanlyn beskikbaar wat julle kan gaan kyk. Maar ons is besig met hierdie reeks en wat Jesus hier oordra is eintlik koninkryksbeginsels vir kinders wat deel is van God se koninkryk, hoe hulle lewens moet lyk, hoe hulle gedagtewêrelde moet lyk en hoe dit uiteindelik 'n impak moet hê in hierdie wêreld om ons. So baie van wat ons nou mee besig is koninkrykskinders se koninkrykskarakter wat moet sigbaar wees in die wêreld. En terwyl along the line is Jesus besig om klomp misverstande en mispersepsies en goed wat mense net nie reg verstaan nie aan te spreek en veral vat hy nogal die skrifgeleerdes en die fariseërs aan oor die maniere wat hulle dink en doen. En ek dink ek het dit al gesê, maar baie keer dink ons, ja, jy cool, ek is nie 'n skrifgeleerder nie, ek is nie 'n kenner nie, maar baie van daai manier van dink kruip by ons in. En kruip in die manier hoe ons dink. En die manier hoe ons dink bepaal obviously wat ons doen. So baie keer eindig ons op en dink, ja, daarom is ek nie 'n skrifgeleerder nie, maar die manier hoe ons lewe lyk baie keer tog soos die van die fariseërs. En vanoggend is eintlik niks verskillend nie. Ons is besig met die laaste stelling van 6 wat Jesus maak. Ek wou hierdie eintlik al laas keer gedoen het, maar toe het dit nou nie so uitgewerk nie. Julle kan daar gaan kyk hoekom nie, maar daar is klomp redes, maar nou is ons vandag gaan ons net hierdie een hanteer en ek kan sien hoekom ons dit moet doen want hierdie is 'n gewigtige enetjie. Maar ons is besig met 6. Ek gaan nie eens hulle almal herhaal nie, maar daar is 6 stellings wat Jesus maak wat hy sê, "Julle het gehoor," en dan sê hy ietsie, "maar ek sê vir julle." En ons het al 100 keer vir mekaar gesê, ek sal dit nie weer herhaal die hele tyd en alles sê nie, maar Jesus besig om klomp mispersepsies wat die fariseërs gehad het aan te spreek. Daar is iets soos die Mishnah, wat die mooi woord is wat oral laws is, die mondelinge wette wat oorgedra is, wat eintlik daar is, add-ons tot die wet wat God gegee het. En baie van dit is wette wat hulle gemaak het om hulle lewens eintlik vir hulle self makliker te maak en om hulle self meer righteous te laat lyk as wat hulle eintlik is. Absolute chaos. So, en Jesus spreek hierdie goed direk aan en ons het laas keer gepraat oor 'n eet. Dit is een van die goed, you have heard it said, bla bla bla. Ons het gepraat oor, gaan dit nie alles herhaal nie, so gaan kyk dit. Maar die uitkomste van daai was, laat jou ja, jou na, ja wees en jou nee. En ons het gesê, daar is ons twee woorde, truthfulness en faithfulness. Laat dit wat by jou mond uitkom, truthful wees, waarheid wees. En laat dit wat jy sê jy gaan doen, doen dit. Be truthful and be faithful. Oom Piet sê toe laas week ook, ons, en ek kan nie eintlik nie glo dat daai net oor my kop gegaan het nie, maar Jesus is die waarheid. So dit wat by jou mond uitkom, moet eintlik Jesus wees. I speak Jesus. Halleluja, hy is die absolute weg, die absolute waarheid en die lewe. En ons het gekyk en ons het gesê, you have heard it said, oog vir oog, tand vir tand. Maar ek sê vir julle, moenie die mense, die evil mense, teen staan nie. As jy op die een wang slaan, draai jou ander wang. En ons het gepraat oor hoe die Here net amazing dit by mekaar gebring met die woord van Marinda ook. Eindelijk om op 'n punt te kom van, let ons al die ammunisie, om mense wat ons te nakom en teen ons staan te kan uitvat, verwag die Here dat ons wapens neerlê. Want wraak is nie in ons hande nie. Revenge is not in our hands. Judgment is not in our hands. Die Here is die regter, nie ek nie. En ultimately moet ons wapens neerlê. En hierdie ene bou eintlik om na die volgende een toe te gaan waarby ons vandag uitkom. En spoiler alert, hey, jou vyand lief, dis waar vandag gaan, en ek, eintlik, al die deure is toe, so jy kan daarom nie nou weghardloop nie. Dit raak nie makliker nie. Laas week is al moenie wraak neem nie, daar is die ding van iets wat jy nie moet doen nie, daar is klomp dit ons moet doen. Vandag bou Jesus op dit, en eintlik nog meer, om te sê, weet jy, nie net moet jy nie wraak neem nie, nie net moet jy hierdie mense wat jou sleg doen, jou bespot, jou lieg en bedrieg, net nie kwaad terug doen nie, jy moet hulle lief hê. Is jy gewonder dat ook my reeks naam onderste bo is, ek dink nie dit kan meer duideliker is dit raak nie.
die wêreld wil vir ons sê, tree op hierdie manier, is hierdie ou dit in jou doen dit terug aan hom, sommer harder en duideliker en erger. Maar die Here sê, as jy my kind is, as jy in my koninkryk is, wil ek jou karakter moet sigbaar maak. En ek wil hê jy moet anders omlewe. So, dit staan in Matteus 5 vers 43 tot 48, as jy wil blaai, dit sal op die skerm ook wees. Ons gaan dit weer doen, ek het dit laas keer ook gedoen, so ek wil net vir die van julle wat dalk nie hier was nie. Ons gaan die stukkie lees, maar ek wil kyk na drie, ek wil drie vrae vra, daar is drie goed. Die eerste ene is, wat sê die wet? Want in die stuk is daar een stuk van die wet wat eintlik halfpad aangehaal word. En dan wil ons kyk, wat sê die fariseers, hoe verdraai hulle hierdie wet wat aangehaal word? En wat is goedkies wat hulle glo? En dan gaan ons uitkom by, wat sê Jesus? En by dit eintlik, wat sê Paulus in die rest van die Nuwe Testament oor hierdie? Want ons wil uitkom by die hart. En hierdie hele stuk wat Jesus hieroor praat is, baie keer mis ons die punt van die wet, omdat ons so bly by die letter van die wet. Ons raak in debatte betrokke en ons raak absoluut agressief teenoor mekaar, omdat ons verskil oor punte, dat ons op die ou en die punt, die hart van die wet mis. En ons wil by die hart van vanoggend se wet uitkom. So, kom ons lees dit net eers saam en dan vat ons dit vandag. Julle het gehoor, het gesê is, jy moet jou eie mens lief hê, maar jy hoef nie jou vyand lief te hê nie. Maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê en bid vir die wat julle vervolg. So sal julle optree soos ware kinders van julle hemelse Vader. Hy laat immer sy son opgaan oor slegtes en goeies. En hy laat sy reën val op die wat reg doen, maar ook op die wat verkeerd doen. As julle net die lief het wat vir julle lief het, watter beloning is daar dan vir julle? Selfs korrupte tollenaars doen precies dieselfde. En as julle net julle eie mense groet, wat besonders doen julle dan? Doen die ongelowiges nie ook maar dieselfde nie. Wees julle dan volkome in julle liefde, soos julle hemelse Vader volkome in sy liefde is. Hy het mos alle mense lief. Hektiek. So, wat sê die wet? Kom ons lees net vers 43 weer saam. Julle het gehoor daar gesê, jy moet jou eie mense lief hê. Hier sal klaar eintlik 'n ewense verdraaiing. Toch is dit waar daar staan die waarheid. Maar dit is eintlik klaar reeds verdraai wat die fariseers nou mooi hier reg gekry het. Maar jy hoef nie jou vyand lief te hê nie. Ons kom nou by die fariseers. Maar so, wat sê die wet? Daar's klomp goed en ek gaan nie eers alles aanhaal nie, want ons sal die hele dag hier so wees, maar daar's 'n paar stukke wat ek net wil uitwys. En ons begin sommer in Levitikus in die regte wet. Ordentlik die wet in Levitikus waar ons staan, moenie wraak soek of 'n grief teen iemand koester nie. Ons het hierdie ene 2 weke terug ook gelees. Maar hoor hierdie stukkie waar daar in dieselfde vers staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Ek is die Here. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Ons kom nou by wie is die naaste? Want binne hierdie konteks kan jy nou nog argumenteer, as jy die vers lees wat voor het staan, kan jy nog argumenteer dat binne daai konteks is die naaste eintlik net ander Jode. En dit is eintlik wat die fariseers gedoen het. Ons kom nou daarby om te sê, ek hoef net my eie mense lief te hê. Maar Jesus, God, het geweet wat kom, want letterlik net 'n paar verse verder in dieselfde hoofstuk staan daar, moenie die vreemdelinge wat in jou land bly uitbuit nie. Hulle moet soos enige iemand anders behandel word en jy moet hulle lief hê soos jouself. Klink dit bekend? Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Jy moet ook die wat nie in jou land en van jou land afkomstig is nie, maar vreemdeling in jou land is, moet jy lief hê soos jouself. Met ander woorde, by implikasie is die vreemdelinge in jou land ook jou naaste. Daar val xenofobie heeltemal plat. Eksodus, as jy op jou vyand se beeste of donkie afkom wat verdwaal het, moet jy dit na hom toe terugvat. Fariseërs het gekies om hierdie nie te hoor nie. Want hierdie lyk nie vir my soos haat nie. As jy sien dat die vrag op jou vyand se donkie te swaar is vir hom, mag jy dit nie net los nie. Jy moet jou vyand help om dit ligter te maak. Hier staan niks van haat nie. In my kop kyk ek en ek probeer goed opsom en ek sien 2 woorde weer eens wat vir my uitstaan. As ek kyk hoe die wet eintlik sê jy jou vyande en vreemdelinge moet hanteer, dan is dit in vriendelikheid en dit is goedhartigheid. Hoe moet my gesindheid wees teenoor hierdie mense wat nie lyk soos ek nie, wat nie ryk soos ek nie, wat nie praat soos ek nie, wat nie eet wat ek eet nie, wat nie doen wat ek doen nie en wat nie dink soos ek doen nie. Die wet sê jy moet hulle lief hê soos jouself.
En dan verder is dit, moet jy, as jy sien, hulle is besig om te sikkel, hulle help. As jy sien, daar is van hulle donkies missing, moet jy hulle donkie vir hulle terugvat. Daar so is vriendelijkheid, en daar so is goedheid. En dit is hoe ons moet optree teenoor vijande. Dit is wat die wet sê, ons is nog nie eens by die Nuwe Testament nie. Maar hierdie is absoluut die hart en die kern van die wet. Goedhartigheid en vriendelijkheid. En as kom nou by vriendelijkheid, so ek wil myself nie te ver vooruit hardloop nie, so ek gaan hom net eers een kant paak. Spreuke, die absolute wysheid, kom ook hier uit. As jou vyand honger is, moet jy hom iets gee om te eet. As hy dors is, gee hom iets om te drink. Hektiek. Die Here sal jou daarvoor vergoed. Jy sal buitendien kole ophoop op jou vyand se kop en hom vuur rooi maak van skaamte. Do good, goedhartigheid, vriendelijkheid. Ons kom daarby. Wat sê die fariseers? Daar is nog baie skrifte. Ek gaan julle nou eers hier stop, want ek wil uitkom by die hart van hierdie wet. Wat sê die fariseers? Kom ons lees weer vers 43. Julle het gehoor daar gesê, as jy moet jou eie mense lief hê. En hier sien ons sommer al klaar die verdraaiing van wat die fariseers gedoen het. Hulle het in hulle baie slim manier van dink, het hulle, soos wat ek nou die dag gesê het, die pot ordentlik misgesit. Moenie daai AI search nie. Ek het 'n beeld gesoek, ek het 2 weke terug gesê, dis gevaarlik. Maar die fariseers sit daai pot mis. En as jy die pot mis het, is dit 'n absolute gemors. En hulle sit hierdie pot radikaal mis, want hulle sê, ja, ek hoef net die mense lief te hê, wat lyk soos ek, wat ryk soos ek, wat dink soos ek, wat doen soos ek, wat eet soos ek, net my mense. En ek wil vir julle sê, baie keer, as ons as gelowige strap in dieselfde slag gehad, want ek wil net die mense lief hê, wat lyk soos ek, wat dink soos ek, en wat doen soos ek. Maar as kinders van die Here kan ons nie so optree nie. Anyways, die fariseers, hulle mis die punt. Die grootste misinterpretasie van die wet wat hulle gemaak het, is om te dink, my naaste is net die mense wat is soos ek. Meer as dit kan ons nou nog lankie staan en praat, maar ek wil eintlik, dit is die kern van die misinterpretasie van wat die fariseers aangevang het. So wat sê Jesus? En ek wil begin sommer, voordat ons nou hierdie stuk verder lees, wil ek net sommer dadelijk die misinterpretasie net aanspreek. Ek gaan nie eers dit op die skerm sit nie. Maar die selfde vraag was reguit vir Jesus gevra. Een wetskenner het na Jesus toe gekom en vir hom gesê, wat moet ek doen om in die hemel te kom, om die ewige lewe te kry? En ek dink, my kop dink, jy is slim, wat dink jy is dit, het Jesus vir hom gesê. Dit is my paraphrase. En hy het gesê, wel, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand, met al jou krag, en jou naaste soos jouself. En Jesus sê, vir my is reg. En hy vra vir Jesus, maar wie is my naaste? En daar vertel Jesus die gelykenis, wat ons allemaal bitter goed ken. Die gelykenis van die goeie Samaritaan. Een man wat geslaan en geroof word en langs die pad lê, en dan kom daar iemand verby, nog iemand verby. En dan kom die Samaritaan, in die context, jy het heel waarschijnlijk al gehoor, die Jode en die Samaritane like mekaar niks, vijande. En hy kies om sy vijand te help. By implikasie, wie is jou naaste? Die naaste is die mense wat in jou sphere of influence beland. Elkeen van hulle. Die mense som met wie jy werk, die mense som met wie jy leef, jou familie, jou regte buurman, as jy in die winkel loop, vreemdelinge, en ook jou vijande. Wat vir my skeer is, en ek kom nou hierby, ons influence het aansienlik groter geraak met die koms van die internet en sosiale media. Want skielik kan jy met enige iemand in enige plek van die wêreld praat. So skielik is jou naaste nie meer net mense wat jy sien in die regte lewe nie, jou naaste is ook mense wat jy sien op 'n skermpie, wat vir jou net 'n naampie is. Kom dan nou daarby. Wie is jou naaste? Jou naaste is almal wat in jou sphere of influence beland. So eindelijk is daar net die een wet, Here jou God lief met jou hart en jou hele siel, jy moet jou naaste lief hê soos jouself, al is jou naaste jou vijand. Daar is nie onderskeid tussen mense wat lyk en ryk soos ek,
en mense wat nie dink soos ek nie. Daar's net die naaste lief hê soos jouself. En as jou vyand na jou sphere of influence kom, moet hy ook lief gehê word. Sê hulle met my. Julle kan op klaar sien waarna ek op pad is. Vers 43 het ons al genoeg gelees. Julle het gehoor daar gesê, sê met jou eie mense lief hê, maar jy hoef nie jou vyand lief te hê nie. En dan kom Jesus en hy sê, maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê. Wat ek dink 'n redelike radikale statement was. Ek weet nie eens wat die mooi Afrikaanse woord is nie. En Jesus gaan reguit vir die kiel saat om te sê, hoorie, die misinterpretasie is, jylle denk jy kan jou vijande haat, maar ek sê vir jou, jy moet hulle lief hê. Dis nie waar dit stop nie. Net daarna, denk ek, kom ons uit by hoe lyk die liefde prakties. En ons gaan 'n paar dingetjies sien van die prakties. Maar Jesus maak het baie vinnig, baie prakties. Hy sê, jy moet hulle vijand lief hê en bid vir die wat jylle vervolg. So, hoe het ek my vijand lief? Bid vir hom. Het jy al ooit regtig vir iemand van wie jy absoluut niks hou nie gebid? Het jy gesien hoe vinnig verander jou hart teenoor iemand vir wie jy regtig bid, van wie jy regtig niks hou nie? Ek dink daar's 'n rede hoekom die Here hierdie sê, want die oomblik dat ons begin bid en intree en regtig intree vir mense wat ons lewens moeilik maak, begin jou hart sag raak teenoor die mens wat jou lewe probeer moeilik maak. Baie keer gebeur niks in die ander persoon se lewe nie, maar jou hart word sag gemaak. Bid. Waarvoor bid ons? Ons baie goed, ons kan bid vir redding van mense. Vir my verder die stapie net van redding is om seën oor hulle uit te bid. Beskerming oor hulle uit te bid. Die Here laat sy goedheid en guns val, die reën val op die goeie en die slegte. Bid dat die Here daai mense oorvloedig sal seën en dat hulle oë sal oopgaan vir wie die een is wat hulle seën. Bid. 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 As mens hierdie lees, bid vir die wat jou vervolg, dan moet eintlik die klokkie lui, want net vroeër in die bergpredikasie het Jesus gepraat en hy het gesê, Matteus 5 vers 11 en 12, gelukkig is julle wanneer die mense julle om my ontwil beledig, vervolg en vals beskuldig van alles wat sleg is. Wees bly en jubel omdat julle beloning groot is in die hemele. Hulle het immers die profete voor julle net so beledig. Ons sien genoeg in die Nuwe Testament en ek kan nie eens vandag al die verse lees nie, so ek gaan nie. Dra plek op plek op plek praat Paulus, Petrus, hulle almal praat van vervolging sal kom. Dit is nie wanneer en of nie, dit is nie of nie, dit is wanneer. Because it's going to happen. Toe ons hieroor gepraat het, way back, oor die Beatitudes, oor die saligspreking, het ons gesê, omdat ons lewens sal getuig van Christus, gaan die wêreld nie verstaan nie. En omdat hulle dit nie verstaan nie, en ons lewens omgekeerd is, sal hulle ons bespot, sal hulle ons probeer uithaal, sal hulle ons probeer cancel, en sal hulle als in hulle mag probeer om ons te discredit. Dit, it is going to happen. En ons lewe in 'n tyd waar dit meer en meer en meer gaan raak, nie minder en minder en minder gaan raak nie. It is going to happen. En dan sê die Here, hierdie goed gaan kom. Moenie skrik of bang wees as dit kom nie. Moenie eers onverwags betrap word as dit gebeur nie. Maar wat ek wil hê julle moet doen, sodat hulle my liefde kan sien is dat jy hulle moet lief hê. Hulle sal ons vervolg, moet daar met 'n grapje insit, want hulle weet nie wat ons weet nie. Ons het rugby gekyk, so met goeie vriende, en Amelia, my oudste, het hierdie gelees, later vraag sy vir my, papa, maar wat weet ons? Wat hulle nie weet nie? Nou moet ek vir my kind, ek weet nie wat hulle weet nie, so moet ek vir jou sê wat hulle nie weet nie. In hierdie geval wil ek vir julle sê, ons weet, maar die wêreld daar buite weet nie wat ons weet nie. En het is my plig en het is jou plig om op te tree op so 'n manier dat hulle kan sien en kan weet wat ons weet. As ons gaan optree soos die wêreld, gaan hulle nooit weet wat ons weet nie. Jy kan baie sê. Hierdie skrifgedeeltjie sê, julle beloning sal groot in die hemel wees.
Deur vir jou vyand lief te wees, moet jy nie vir 'n oomblik dink jou vyand gaan jou beloon nie. Daar is nie waar ons beloning lê nie. Daar is 'n beloning vir jou in die hemel. En deur die Here se genade is daar moontlike beloning dat die ander persoon die Here sal ontmoet en sal weet wat jy weet. Dit is waar ons beloning lê. John Piper som dit op. Hy sê loving your enemy doesn't earn you the reward of heaven. Treasuring the reward of heaven empowers you to love your enemy. Om te weet is wat jou bekragtig om te kan lief hê. Om te weet wie jou redder is en waar jou redding is en dat hy jou eerste lief gehad het is wat jou bekragtig om te kan lief hê. Om te kan bid. Maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê en bid vir die wat julle vervolg. Bid. Julle ons onderskat die krag van gebed. En hierdie ruk my, want ek besef, ek gaan hierdie baie prakties maak. Hierdie ruk my, want ek besef, ons trap in dieselfde slaggat, deur net baie makliker klomp ander goed te doen, eerder as om te bid. So, ek gaan nie onmiddellik op tone trap. Love it. Ek skaal voet, so gaan nie seer wees nie. Grappie. En ek dink hier ons vandag gaaitjies in my sokkies. Ek weet julle kyk. Julle. Ek het nou gepraat oor ons influence wat groter geraak het. Met die koms van sosiale media. En ek gaan dalk nou op tone trap. Maar ons as Christene het die vermoë met ons online teenwoordigheid om meer skade aan te rig as wat ons gedoen. Oor die manier hoe ons onsself kontak. Ek wil 'n voorbeeld gebruik, maar dis mos nou niemand hierso nie, maar dis okay. Die Olimpiese Spele. Daar klomp het gebeur en ons as Christene is ontsteld en mens mag ontsteld wees. My vraag is, hoeveel tyd het jy spandeer om ontsteld te wees? Hoeveel tyd het jy spandeer om te bid? Hoeveel tyd het jy spandeer om God te probeer verdedig? Wat het self kan doen? Hoeveel tyd het jy spandeer om ander mense wat nie dink nie, nie doen nie, en nie glo nie, en nie lyk nie, en nie ryk soos jy nie, lief te hê. Ek het iets gelees, ek sal nie alles sê wat hy geskryf het nie. Dis 'n pastoor in Amerika, ek dink min mense ken hom, ek dink hy is in 'n klein kerkie, maak nie 'n saak wie hy is nie. Maar hy het goed gesê wat my so gegryp het, ek wil dit vir julle lees. Christians that get online and spew hate toward non-believers anger me much more than non-believers spewing hate toward my religion. I have no idea what the table at the Olympics was supposed to represent, as the official statement contradicts the larger opinion. Ek wil nie eens 'n debat hieroor gaan nie. Dit is nie eers waaroor die eintlike punt nie. Ons kan lekker lank debatteer wat was dit supposed om te wees, soos wat het dit gelyk. Dit is nie eers die punt nie. Die punt is soveel keer het ons as Christene opinie en ons wil dit baie hard en duidelik uitskree. So, but what I can say is that every single person at that table would have been invited to Jesus's table. Jesus not only spent his time on earth with sinners, he invited them to come to the very table everyone assumes the Olympic table represents. Matthew was a tax collector. Peter was about to deny him. Thomas was about to doubt his resurrection. Judas was about to betray him. Jesus ate with him anyways. Jesus was with sinners all the time. In fact, it's the one of the reasons the church people hated him and wanted him dead. Jesus gave us an example to follow of welcoming everyone and pointing them toward the love of Jesus. Remember that God's kindness is meant to lead us to repentance, not shouting of his angry followers. This doesn't mean I condone any religion, especially my own, being mocked. In fact, it is wrong.
But my heart doesn't hurt for what they are doing to Jesus. My heart hurts for the people that are likely not in a loving relationship with their Creator. Hulle weet nie wat ons weet nie. Breek nie dit jou hart meer vir dit, dat hulle nie dit weet nie. Jesus doesn't need me to shout about sinners sinning. He wants me to shout about the hope and the love they are missing out on. Before you share an angry post or shout at people that Jesus died for, think for a while and ask yourself if he would do the same. To be honest, you already know the answer. He wouldn't. He didn't. He died for them as much as he died for you. Angrily shouting at people that don't know Jesus is in direct contradiction to the example he gave us on the cross. Wil jy maak net so vat en hom trap? Weet jy, hierdie somme situasie rondom die Olimpiese Spele pragtig op. Maar dit is baie wyer as die Olimpiese Spele, want ons is vol in hierdie wêreld van mense wat hier is om Christene uit te haal. En die manier hoe ons optree, gaan bepaal of hulle gaan weet wat ons weet. Die manier hoe ek en jy optree, is vir party mense die enigste lig en die enigste liefde van Christus wat hulle ooit sal sien. En ons laat geleentheid op geleentheid op geleentheid op geleentheid verbygaan. Omdat ons eintlik by laasweek, ons wil ons revenge in ons eie hande neem. Ons wil opstaan, ons wil vir God veg. Weet jy wat het God, wat het Jesus self gedoen? Hy was bespot. Alles wat daar gestaan het vroeër in daai skrif wat ons nou gelees. Hy was gespot. Hy was gespoeg. Hulle het sy klere van sy lyf afgeruk en het verkoop. Hulle het grappe gemaak, hulle het na hom gewyse gepoint. Hulle het vir homself gesê, as jy waarlik die seun van God is, kan jy jouself red. En hy het besluit om dit nie te doen nie. Hoekom nie vir my en vir jou? En verder om hierdie wat hy eintlik vir hulle geleer het, te openbaar aan elkeen van ons. Weet jy wat het Jesus wel gesê? Hy het gebid. En vir sy vader gesê, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. That is the example that Christ set. Ek wil vir jou sê, voordat ek hier kom, ek wil vir jou sê, in plaas van die mense weg te jaag, moet ons Jesus een voorbeeld volg en mense nooi om te kom sit by die tafel. Ons sal mooi skrif, you come taste and see that the Lord is good. Die tafel is voorberei. Hoor hierdie skrif. Ek gaan hom lees in Engels, verskoon my. Psalm 23, julle ken hom baie goed. Even though I walk through the darkest valley, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, teken van die Heilige Gees. My cup overflows. En dan kom hierdie, surely, ons het nou oor hierdie woordjie gepraat, your goodness, goedheid, and your love will follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Hierso sê die Here, ek sal in die teenwoordigheid van jou vijande vir jou 'n tafel, 'n feestmaal voorberei. Net daarna sê hy, I will anoint you, die Heilige Gees sal op jou kom, en as hy krag op jou kom, sal sy goedheid en sy liefde jou volg. Vir my is die natuurlike volgende ding wat ons moet doen, as ons kyk na alles wat die Nuwe Testament sê is dat jy daai vijande, voor wie die tafel voorberei is, moet nooi om te kom saamsit aan jou tafel. Sodat hulle kan sien en weet dat die Here goed is. Come, taste, see. Die Here bewerkstellig sy liefde in jou, sodat hulle sy liefde in jou kan proe. En ons kan nie aanhou om geleenthede te mis en te mis en te mis, dat die wêreld sy goedheid in ons kan beleef en kan sien en kan proe nie. It is time to rise up and stand up. En hoor mooi, ons kan hierdie nie uit ons eie krag uit doen nie. Ons sê dit die heel tyd. Ons moet gaan sit in daai stoel. En ons moet daai stoel vat en hom op ons eie wil en ons eie goed sit, soos wat Marius laasweek gedoen het. En wanneer ons daai reg kry in en vanuit Christus, kan ons lief wees. En kan ons bid. En liefde is nie net hierdie oulike gevoeletjie wat ek in my maag kry nie. Liefde is baie keer 'n aksie wat ons doen uit gehoorsaamheid, sodat mense die liefde kan sien.
Liefde is 'n aksie van gehoorsaamheid. Nie net 'n gevoeletjie in my maag nie. Is daai gevoeletjie ook baie keer 'n lekker gevoeletjie. Sê met my. Ons moet tog besef ons is in 'n oorlog. Om Jack het nou die dag, dis ook al maande terug, het ons gepraat oor Israel en alles wat daar aangaan. En een ding het by my vasgebly, en Marius praat nog steeds daaroor. Mense gaan klomp goed sê, die een ding wat ons kan sê is, daar is 'n geestelike oorlog. En ek en jy, of jy dit wil weet of nie, is in 'n geestelike oorlog. As ons kyk wat by die Olimpiese Spele aangaan, kan men sien, daar is 'n geestelike oorlog. As ek om my kyk in my wêreld, kan ek sien, daar is 'n geestelike oorlog. Efesiërs 6 sê dit baie duidelik, vind jou sterkte in die Here en in sy geweldige krag, nie in jou eie krag, nie in sy krag. Trek die volle wapenrusting van God aan, Marius het dit nou gesê vir Richard en Danel, om vir nou wat te sê, trek jou wapenrusting aan, dit is al hoe ons kan staande bly, sodat jy staande kan bly teen die listighede van die duivel. Vir ons stryd is immers nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis, teen die bose geeste in die hemelruim. Ek wil vir jou sê, ons, as jy wil kwaad raak, raak kwaad vir dit. Raak kwaad vir die oorlog teen wie ons fight, wat teen 'n duivel, teen 'n vyand is, want hy is ons ware vyand. Ons moet ophou kwaad raak vir die mense wat hy gebruik. Ons moet begin besef, hierdie is 'n geestelike oorlog. Dit gaan nie minder raak nie, dit gaan meer raak, soos wat ek my Bybel lees en verstaan. Al hoe ons kan staande bly is om te besef, ons is in 'n geestelike oorlog, ons wapenrusting aan te trek, te lewe vanuit die wapenrusting, en te lewe in dit, en dit is wat ons ook krag gee, om ons vyande te kan lief hê, die mense, wat baie keer net pionne is, vir die duivel om te gebruik. Dit help nie ons skree en skel hulle nie. Ons moet vir hulle gooi met liefde. Ja, daar is 'n tyd om waarheid te praat. Ja, daar is 'n tyd om op te staan vir dit wat jy in glo. Ek wil vir jou sê, daar is ook regte kanale. Om dit te gaan doen en om mense uit te skel op sosiale media, dink ek nie is die regte kanaal nie. Jy kan e-mail stuur aan die regte mense, so goed is wat jou pla, maar stuur dit vir die regte mense. Daar is plekke, daar is forums, daar is dinge. Appoint dit na die regte manier. Ek sê nie ons moet stil sit en niks doen nie. Hunger and thirst for righteousness. Halleluja, amen. Doen dit net op die regte manier. Is jy met my? Bid vir jou vyand. So sal julle optree soos ware kinders van julle hemelse Vader. John Piper sê ook, loving your enemies is proof that the power of the kingdom has entered your life. It's not a payment for the power of the kingdom to enter your life. Die feit dat ons medemens lief het, is nie die kaartjie wat ons het om 'n kind te wees nie. Die feit dat ons kinders is, beteken ons moet hulle lief hê. Dit is die teken dat ons kinders van God is. Is as ons enemies kan lief hê. Ons moet lewe in die DNA van ons pappa. Ons sê hierdie gereeld, sê ek gaan nie op dit dwaal nie. As julle net die lief het wat vir julle lief het, watter beloning is daar dan vir julle? Selfs die korrupte tollenaars doen presies dieselfde. Help nie ons het die mense lief wat nice is met ons nie. Dis great, doen dit ook. Goue sterk. Die rarige uitdaging kom wanneer mense nie dink soos jy nie en nie doen soos jy nie om hulle lief te hê. Julle hierdie het my aangegryp. Ons kan lank praat oor die vorige en ek wil aangaan. En as julle net julle eie mense groet, wat besonders doen julle dan? Doen die ongelowiges nie ook maar dieselfde nie? Hierdie is my rarige weer ding. Tot ek besef, ek sit gereeld in coffee shops oor, jy groet net die mense wat jy ken. Alle ander mense stap verby en niemand maak meer oogkontak nie. Ek het daai jare terug, baie lank terug, was ek in 'n ander land gewees. Ek het geloop in 'n mall en ek het hierdie gewoonte vandag nog steeds. Ek kyk vreemde mense in die oë as ek verby hulle stap. So hierdie was baie jare terug. Hierdie moes 2006 gewees het, Desember. So ons praat nou van dekades terug. Die mense van wie ek nou praat is nou heel waarskynlik het nou al kinders. Ek ken hulle nie. Ek loop in 'n mall. Ek maak soos wat ek gewoonlik doen, oogkontak met 'n random persoon wat verby my loop. Die kind moes 12 wees. So nie 'n dag ouer as 12 nie. Hy en al sy maatjies, hy hak af en hy bevloek my. Daar is what are you looking at met klomp bleeps tussenin.
En hy haal my uit van die kant af, soos, en ek het net gekyk, al wat ek het net vir hom in sy oog gekyk. Maar ek besef, daar is lig binne in ons, wat die wêreld nie ken of verstaan nie, hulle weet nie wat ons weet nie, daar is nie eens my punt nie. Die ding is net, is makkelijk om mense te groet wat jy ken. Is een groter uitdaging om vriendelijk te wees met mense wat jy nie ken nie. Hoor gou hierdie, ons is weer by vriendelijkheid en goedhartigheid. Hoor gou wat sê die message, ek gaan dit vir julle lees, in die Romeine 2 vers 4 in die message. You didn't think, did you, that just by pointing your finger at others, you would distract God from seeing all your misdoings and from coming down on you hard? Or did you think that because he's such a nice God, he'd let you off the hook? Better think this one through from the beginning. God is kind, but he's not soft. In kindness, he takes us firmly by the hand and leads us into radical life change. Die Engelse vertaling van daai wat ons ken is, God's kindness is intended to lead you to repentance. Hierdie is hoekom kindness, vriendelijkheid, so belangrik is. Want het is vriendelijkheid wat my lei na repentance. En ons moet Godse vriendelijkheid aan die wêreld tentoonstel, sodat hulle hom kan leer ken, which will lead them to repentance. Hoor julle wat ek sê? Wees julle dan volkome in julle liefde, soos julle hemelse Vader volkome in sy liefde is. Hy het ons alle mense lief. Daai volkome dui op lacking nothing. En al hoe mens niks kan lack nie, is as jy besef dat ek lack eintlik alles. Daai poor in spirit dat ons weke en weke en weke en maande al teruggepraat het. Om te besef ek is poor in spirit. Maar alles ween wat ek is, vind ek in Christus. Julle, Romeine 12, ek is amper klaar. Geliefdes, julle moet julle self nie wreek nie. Ons het hierdie laas week gelees. Laat die straf aan God oor. Daar staan mos in die skrif. Dit is my reg om te straf. Ek sal vergeld, sê die Here. En dan vers 20. Doen eerder wat die skrif sê. En hierdie is wat ons gelees het in Spreuke. As jou vyande honger is, gee hulle iets om te eet. As hulle dors is, les hulle dors deur dit te doen, sal julle hulle bloed rooi van skaamte maak. Moet nie toelaat dat die slegte julle onderkry nie, maar deur goed te doen, moet julle die slegte te bowe kry. Overcome evil. Do not be overcome by evil, but overcome evil with good. Ons het laas week dit gesê, julle, ek wil afsluit. Vir my is dit amazing hoe die Here werk. Want ons beplan nie ons preke nie, en ons beplan nie hoe ons goedjies gaan doen nie, die Here beplan dit. Maar hy het laas week gesê, ons het toegang tot Jesus, sy koninkrykslewe, sy wil en uitkomst is, maar ek moet hom ken. Ek wil vir jou sê, die enigste manier hoe ons vyande kan lief hê, die enigste manier hoe ons vyande kan bid, die enigste manier hoe ons kan optree in vriendelijkheid, wat that will lead to repentance, en in goedheid wat die Here self is, en in liefde wat die Here self is, wat my sal volg al die dae van my lewe as ek wandel in die Here, kan gebeur as ek Jesus ken. Maar dit is 'n hele boodskap van laasweek. Wanneer ons Jesus ken, sal hy dit in ons bewerkstellig om ons naaste lief te hê. En sal sy koninkryk en sy koninkrykskarakter sigbaar wees. 1 Johannes 4 vers 7 tot 11 som hierdie eintlik heeltemal op. Hy sê alles wat geliefdes, laat ons mekaar aanhou lief hê, want volmaakte liefde is van God afkomstig. Elkeen wat so lief het, is uit God gebore en ken God persoonlik. As jy God persoonlik ken, vloei hierdie liefde uit ons uit. Gaan luister laas week se boodskap. Elkeen wat nie so lief het nie, ken God nie persoonlik nie, omdat God liefde self is. Op hierdie manier het God sy volmaakte liefde aan ons bekend gemaak, toe hy sy enigste seun na die wêreld toe gestuur het, sodat ons deur hom die lewe kon ontvang. Dit is volmaakte liefde, nie dat hy dit vir ons nie dat ons vir God lief gehad het nie, maar dat hy ons lief gehad het en sy seun as versoeningsoffer gestuur het om ons sondes weg te neem. Geliefdes, as God ons dan so tot die uiterste toe lief gehad het, moet ons ook mekaar tot die uiterste toe lief hê. Al is dit jou vyand. Wat my wegblaas, baie keer kyk ons na hierdie en ons dink,
Mense kom my te na, mense kom my te na, te na, my vyande, my vyande. Maar ek wil vir jou sê, die woord sê bitter duidelik. Bitter duidelik. Ek en jy is ook vyande. Ons was vyande. God laat blyk sy liefde vir ons egter daarin dat Christus vir ons kom sterf het en spyt het daarvan dat ons nog sondaars was. Ons is nou vrygespreek deur Jesus se dood. Hoeveel te meer sal hy ons nie deur Jesus ons verlos van die toekomstige oordeel nie. En dan hier kom dit. Want as God ons, terwyl ons nog sy vyande was, while we were still enemies, deur die dood van sy seun tot sy vriend gemaak het, hoeveel te meer sal hy ons nie, nou dat ons sy vriende is, deur hom, die lewende Jesus, van die oordeel red nie. Bo alles kan ons nou ook jubel in God, omdat Jesus Christus ons Here, ons bevoorreg het om nou God se vriende te wees. Wow. Die Here draai vyandskap en vriendskap. En ek wil eintlik terugkom, liefde is nie net die afwesigheid van slegte dinge of intensies nie, dit is die absolute teenwoordigheid van God, want God self is liefde. Ek het in die begin gesê, wie is jou naaste, dis die mense wat in jou sweer beland. En ek wil sê, ons moet dalk begin mooi dink oor wie die mense is, wat die Here oor ons pad stuur en toelaat om in ons sweer, in ons sfeer, is die regte woord, in ons sfeer te beland. Sweer, yeah man. Awesome. Ons moet dink oor wie die Here stuur om na by ons te kom, want het is nie per ongeluk nie. Dit breek my kop om te dink, God het sy seun gestuur wat in die hemel was, om aarde te kom, om ons naaste te word. Hy het hom gestuur om in ons sfeer te wees, sodat hy ons kan beïnvloed. Wie is die mense wat in jou sfeer is? Wie is die mense wat jou lewe moeilik maak? Want net dalk is hulle juist daar vir jou om 'n impak in hulle lewe te maak. En ja, dit kom met 'n prys, want baie keer is mense lief, mense is lief, mense is lief, en al wat mense ontvang is seer en pyn, seer en pyn, seer en pyn. Maar liefde breek deur. Ek sal nie nou die hele getuienis gee nie, maar Marius het nou die dag getuig van sy skoonpa, 'n harde hart teen die Here gehad. Annelies wat aanhou met ons daar pa gaan ry het, al wou die Bybel by die venster uitgooi. Al wou hy klomp gedoen en skree en skel, maar hy sê hy het Jesus naam net gebruik omtrent as 'n vloekwoord. Maar daar is 'n liefde wat aangehou gee was. En die liefde van God dring. Soveel so dat haar getuienis is voordat hy dood is, dat hy die Here aangeneem het. Dit is die krag van liefde, want God is liefde. Die mense wat om jou is, wat in jou sweer is, dis hoekom ek daai prentjie het met die teiken raak van God se liefde deur jou. Ons is mos nou in die Olympics. Maar hulle is daar heel moontlik sodat hulle teiken kan wees van God se liefde. En die Here wil jou gebruik. Die tafel is voorberei. Die Here sê, ek berei die tafel voor in die teenwoordigheid van jou enemies, van jou vyande. Is ek en jy bereid om ons vyande te nooi om saam die feestmaal te vier. Dis wat Jesus gedoen het. Hy het letterlik die mense wat niks met hom te doen wou gehad het nie, het hy saam met hulle gesit. Die Engels is Levi. Ons lees van Levi wat die tollenaar was, saam met wie Jesus gesit het en geëet het. Tyd spandeer het. Tollenaars was soos die skam, die Jode wat hulle niks gelaik nie. Want hulle het geld ingesamel namens die Romeinse Ryk. En vir hulle om geld te maak, het hulle ekstra gevra, meer as wat die Romeinse Ryk wou gehad het. So eintlik was hulle die treiters. En Jesus het gesê, weet jy, al is jy 'n treiter van al die Jode, wil ek saam met jou tyd spandeer, saam met jou eet. Saam met die verraaiers, saam met die bedrieërs. Is jy bereid om te sit? En hulle te nooi om by jou te kom sit, sodat hy kan taste and see that the Lord is good. Sodat hulle kan weet wat ons weet. Here, U is so goed. En U goedheid, Here, sal ons volg al die dae van ons lewe. En U liefde sal ons volg al die dae van ons lewe. En Here, ons kan hierdie nie uit ons eie uit doen nie.
Here, as ons net kyk en hierdie woord hoor en ons probeer hierdie uit ons eie vleeslikheid doen, Here, sal ons elke keer tekort skiet. Want Here, uit ons eie kan ons nie lief hê soos U lief het nie. En Here, daarom kom bid ek dat U elkeen van ons in ons harte, Vader, dat U Uself sal kom uitstort in ons harte. Dat ons U sal leer ken soos Marius laasweek gepraat het, dat ons sal sit in U, dat ons sal wees in U, dat ons U sal leer ken, dat ons U so goed sal leer ken, dat U deur ons sal sigbaar raak in die wêreld om ons. Here, dat ons sal kan lief hê. Here, dat ons sal kan bid vir ons vyande, sal kan intree in U seën oor hulle uitbid. Here, dat ons sal vriendelik wees because your kindness is intended to lead us to repentance. Here, dat ons in U goedheid sal optree. Here, ek kom bid dat U vir ons sal wys wie die mense is in ons lewe wat U daar geplaas het sodat hulle 'n teken kan raak van U liefde. Here, ek kom bid dat U ons sal help om in wysheid op te tree teenoor mense. Here, ek kom bid dat U ons sal help om in wysheid op te tree in mense wat ons fisies sien, maar ook in ons online presence. Here, dat ons nie die rede sal raak hoekom non-believers net nog minder hou van Christene nie. Maar Vader, dat hulle sal die mekaar raak omdat ons aanhou optree in liefde, maak nie saak wat na ons kant toe kom nie. Here, dat hulle kan weet, dat hulle U self kan leer ken. Ja, Vader, mag ons hierdie week ingaan in U volheid. Mag U Gees ons lei, mag U vrede by ons wees. En mag ons bewus wees van U liefde en van U vrede wat ons verstand te bowe gaan in Jesus naam. Amen. Amen. Ek en Ilanza weet al 'n rukkie dat dit nodig is om te getuig, nadat ons teruggekom het van Egipte af, so 2 weke terug, waar ons heel wat uitdagings gehad het, en absoluut alles wat Waldi vanoggend gesê het, is wat God vir ons gesê het die afgelope tyd. Ilanza speel boccia, wat 'n Paralympiese sport is. Dit is vir persone in rolstoele met erge gestremdhede, amper soos rolbal, en sy is gekies vir die Paralympiese span wat oor 2 weke gaan, en ek is haar assistent op die baan, soos ek is die hele tyd by haar, en ons oefen saam alles. En ons het 2 weke terug, moes ons gegaan het vir wêreldspele in Egipte, as voorbereiding vir die Paralympies ook, en ons het geweldig baie uitdagings en aanvalle van Satan ervaar, vandat ons hier weggegaan het, en een van die ongelooflike goed is net, ons het al gery van die huis af om haar afrigter op te laai wat saam met ons gaan. En sy sê, mama, waar is my armbandjie? Het mama my armbandjie ingepak? En ek sê, sjoe, nee, ek het hom nie ingepak en ek weet nie waar hy is nie. En Walter sê, maar kom ons draai om, ons gaan haal hom. En haar armbandjie speel sy altyd mee en daarop staan, I can do all things through Christ who strengthens me. En ons draai om en gaan haal hom. En sy het hom opgehaal die hele tyd, maar vandat ons hier vertrek het, het dit vir ons gevoel, joh, alles, dit was geweldige aanslag van Satan, alles gaan verkeerd. In die eerste plek het hulle haar rolstoel se battery nie toegelaat op die vlug nie, wat beteken, sy kon nie self ry nie. Toe ons by 'n aansluitingsvlug kom in Dubai, toe is haar rolstoelkontrole, sy knop is weg, hulle sê net, hulle weet nie waar hy is, hy is ergens verlore geraak het. Toe ons aankom in Egipte, toe is haar deel van haar toerusting gebreek, wat in die vervoer op die vlugte gebreek is, en sy het net begin huil, en moedeloos gevoel, en ons het regtig as span, ons is 6 in die span wat gegaan het, sy en haar spanmaat, en dan die hulp en die africhter en die manager, het net begin bid, want ons het geweet, daar is 'n doel met alles, en ons het net begin verklaar, God is in beheer, hy sorteer alles vir ons uit, en dis die wonderlikste vrede wat ons ervaar het, deur die omstandighede alles. Dis eintlik agterna wat ons eers besef het, ons was al Christene daar, dit is Europa en Asië se spelers, daar was geen ander Christene nie, en ons, ek dink nie ons besef regtig, soos Waldi ook nou gesê, die geestelike oorlogvoering wat ons moet voer en voorbereid wees van die begin af. Ons is so gewoond hier tussen ons eie mense en Christene wees, dat as jy so gaan, besef jy nie die geweldige aanvalle van Satan wat daar is nie.
En ja, daar het ek en sy in die huister ook nog vasgesit en lang gevat om uit te kom en hulle het haar nek beseer in die proses om die rolstoel met haar uit te tel tussen twee vloere. Maar ons het net regtig bly bid deur dit alles en verklaar God is in beheer en almekaar as hy wil moedeloos raak en sê ek jou baantjie. En dan lees hy weer, I can do all things through Christ who strengthens me. En weet jy, toe die boodskappe begin deurkom, dit was ongelooflik elke dag het daar 'n geestelike boodskap van iemand deurgekom wat gesê het, ek beplan vir julle iets groter. Moenie in nou vaskyk nie. Ek gee my vrede vir julle en ek wil hê julle moet lig wees waar julle gaan. Dit is my doel van my doel vir julle. En is 'n baie duidelike boodskap wat ons gekry het vir die tyd wat voor lê, ook as ons oor 2 weke vlieg. Ons gaan ons beste doen daar. Maar God het baie duidelik vir ons gesê, die doel hoekom hy ons stuur, is om lig te wees daar en liefde te wees. En deur die afgelope internasionale wedstryde wat ons gedoen het, was die terugvoer elke keer van die skeidsregters in die koolroom, as die Suid-Afrikaanse span wat daar inkom, hulle is vriendelik en dit voel so sonskyn wat daar inkom. Wat ons regtig glo, dit is God se lig en liefde en vriendelikheid wat daar inkom. Soos Elanza wil ook gou iets sê. Toe ek my nek seermaak in die huister, toe hulle my uitel, die volgende dag het ek blauw visie. Ek kon niks sien nie. My afwekte, wat ook my fysiotherapeut het my nek behandel en het vir my gesê, tot nie een manier wat jy kan speel nie, jy moet ontdek van die spelen. En ek sê toe voor, Tani, ek gaan speel, wat ek gaan nie die duivel laat wien nie. Die Heere gaan my help om te speel, en ek het gespeel met die Heere te genade en met die Heere te kracht. Ja, soos ons wil net sê, alle eer aan God, ons weet, hy is in beheer, hy is op die troon, en ons is net sy ligdraers waar ons gaan. Julle, ons wil sommer nou die geleentheid gebruik, nou dat julle hier so is, ons wil hulle uitstuur, ek het met Walter al gepraat, jy weet dat ons graag, maar ek besef, julle vlieg binnenkort. So, ons wil graag die geleentheid gebruik as gemeente, ek is die laaste tyd wat ek Philip het, so bewus van die oorlog waarin hulle ingaan. Ons kan nie alleen stuur. Ek wil graag vra dat julle kom staan hier om hulle asseblief, dat ons ons hande op hulle lê, dat ons hulle uitstuur vir die Paralympiese Spele. Hier is licht, die licht van Jesus gaan ingaan daarso. Die grootste platform in die wereld. Walter is die pa, so hy kan sommer daarby en hy is deel van dit. Ja. En Petty en Tannie Connie klim ook sommer daar in die sirkel en asseblief is die opa en oma. Vader, wat 'n voorreg het ons om u kinders genoem te word. Here, om op hierdie aarde te wees met 'n doel wat u vasgemaak het. Met 'n lig wat helder brand wat u in ons is. 'N lig wat die duisternis verdryf. 'N lig wat die boodskap van liefde uitdra. Here, dankie vir Sandra en Elanza wat u gekies het vir 'n tyd soos hierdie.
Here, vir 'n platform soos hierdie. Waar elke TV-kamera in die wêreld op hulle fokus. Your appointed time for them. En vir ons as gemeente, Here, wat saam met hulle gaan, ons kom staan saam in die naam van Jesus vir hierdie hele gesin voor. Here, is vir my duidelik, die vyand wil hulle nie daar hê nie. Maar U het dit klaar besluit. En U gaan die uitkoms uitvoer. En Here, ons loof en prys U in hierdie oggend oor hierdie gesin. Ons loof en prys U, Here, vir die geleentheid. Ons loof en prys U vir die uitkoms wat U gaan bereik. Ons loof en prys U, Here, dat ons saam gaan jubel oor die goedheid van Jesus Christus. Here, van U naam wat verheerlik gaan word. Deur hierdie twee mense op daai platform. En Here, ek kom bid nou. U wys vir my dat daar spelers met wie daar afsprake gaan wees. Waar die saad van die koninkryk gaan val in hulle lewens. Ons kom bid nou vir daai afsprake. Vader, dat niks dit sal verhinder nie. That the people will be drawn to them because of your light and your love. Here ons sê vir U dankie dat U engele opdrag gee aangaande hulle. Dat U om hulle staan. Here, dat hulle U gesande is. Met 'n missie. Here, dankie dat U vir hulle gaan seën met die Boccia self ook. Dat hulle dit ook sal geniet, Here. Dat dit sal goed gaan, dat die seën van Jesus Christus op hulle sal rus in daai Boccia. Maar Here, dat hulle lewens en die lewe van Jesus in hulle die aandag sal trek van die wêreldmedia. Dis ons gebed, Vader. Ons loof U vir wat U gaan doen. Ons sien uit na die getuienis. Jesus naam. Amen.